Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek vir 'n nuwe week se les. En hierdie nuwe dag, Heer, waar ons weer die woord kan open en daaruit kan leer. Ons bid die Gees van God, sal U ons asseblief lei in die woord, dit aan ons openbaar en dit op ons harte skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag en vir hierdie week se les. Ek wil u net weer eens baie dankie sê vir elkeen wat hierdie deel met u vriende, die duimpje druk. Op so 'n manier help u en ondersteun u ons om hierdie bediening verder te vat. Ek wil ook vir elkeen wat vir ons 'n bydrae maak, baie dankie sê. Die besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Sou u graag ons wil finansieel ondersteun. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Sondag, 17 September, die kerk, 'n verenigde strydmag. En die lesie vra ons moet weer kyk na Efesiërs 6 vers 10 tot 20. En dan word gevra, wat sê Paulus oor die type stryd waarin die kerk betrokke is? Is Paulus hoofsaaklik besig om net 'n gelowige se individuele geestelike stryd teen die kwaad uit te beeld? Of die kerk se stryd as 'n verenigde liggaam teen die bose magte. Efesiërs 6 vers 10 tot 20, ons lees. Eintlik my broeders word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu. Teen die bose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, en, nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas jy lendene met die waarheid om God, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan jy voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jy al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketangs, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Nou, in enige oorlogsgeveg is militêre eenheid baie belangrik. Die soldate se samewerking en ondersteuning vir mekaar. Daarsonder is daar definitief net nederlaag wat voorlê. Net so Efesiërs 6 vers 10 tot 20 is geskryf vir die kerk se belang. En dit praat nie van 'n Christenstryder wat alleen die bose magte van die duisternis probeer aandurf nie, maar as 'n eenheid. In Efesiërs 6 vers 18 tot 20 sê Paulus juis dat ons moet vir al die heiliges bid. Vroeger in sy brief in Efesiërs 3 vers 10 skryf Paulus, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemel die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So let op hierso, dit praat van deur die gemeente, nie deur 'n individuele persoon of die Christen man nie, maar as lede, as gemeente. Efesiërs 6 vers 10 tot 20
praat nie van 'n afgesondere alleen stryder. Dit praat van die kerk as 'n strydmag, 'n verenigde front in die groot stryd teen die bose. In Efesiërs 1 vers 22 en 23 en hoofstuk 4 vers 1 tot 16 praat Paulus van die kerk as die liggaam van Christus. In Efesiërs 2 vers 19 tot 22 praat hy van die kerk as die gebouw of tempel van God. In Efesiërs 5 vers 21 tot 33 praat hy van die gemeente as die bruid van Christus. En nou hier so ten slotte in hoofstuk 6 praat hy van die kerk as die strijdmag van die lewende God. Die lesie sluit af hier so en sê, terwyl ons die dag van onheil, die finale stadiums van die lang stryd teen die kwaad nader, is daar die tyd om te vaag oor ons toewyding aan God, of ons loyaliteit aan mekaar as medestryders van Christus te wees nie. Die vraag aan die einde van die dag, op watter maniere kan ons as 'n korporatiewe liggaam in die groot stryd saamwerk om mekaar in ons worstelinge teen die bose, in watter vorm ook al, te help? Nou hou in gedagte die opskrif van vandag se les. Dit is die kerk 'n verenigde strydmag. En hierdie woorde en die vraag wat praat van 'n korporatiewe liggaam, ons as 'n liggaam, nou gaan ek hom weer lees. Op watter maniere kan ons as 'n korporatiewe liggaam in die groot stryd saamwerk om mekaar in ons wortelinge teen die bose in watter vorm ook al te help? Nou, die ding wat ek dink baie belangrik is, is ons moet die probleme wat daar is aanvat. Mens kyk eers wat is die goed wat 'n groot probleem is en mens hanteer dit gewoonlik mos nou eerste. En dalk is dit iemand in die kerk, 'n broer of 'n suster met wie u 'n probleem het. Nou sê ek nie u moet daai persoon gaan aanspreek nie, dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek wil sê is, as daar 'n broer of suster is met wie ek 'n probleem het in die kerk, want as daar probleme tussen ons is, dis nie vereniging nie. Ons moet verenig wees, tot in ons harte in. En as daar hierdie probleem is tussen my en 'n broer of 'n suster, moet ek daadwerklik werk daarvan maak. Maar hoe doen ek dit? Spreek ek daai persoon aan? Nee, dis nie wat ek sê nie. Ons moet vir daai persoon bid. Ons moet by God pleit. Here, seën daai persoon. Bring daai persoon by die voete van die kruis, dat hulle lewe geheel en al aan U oorgee. Seën alles wat hulle doen. Seën in hulle lewens, hulle familie, hulle gesinne. Laat hulle gelukkige lewe hê. Ons moet dringend vir mekaar bid. Daar is hierdie gedeelte in die Bybel wat ons vind, wat sê in Jakobus 5 vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Kom ons bid. Hemelse Vader, Jesus het gebid net voor die gevange geneem is, dat daar eenheid sal wees tussen ons, dat ons eenheid sal besit wat ook tussen U en U Seun bestaan. Here, help ons asseblief om daai eenheid in Christus te bereik. Here, asseblief, help ons om die eie ek af te sê, af te sterf, en dat Christus verhoog sal word in elkeen van ons. Gee ons Christus 'n manier om te dink. Gee ons Jesus se hart, Here, sodat ons 'n opofferende liefde vir mekaar sal hê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.